handle and I want smile. Shit. Shit. Beat. Okay. Do it still. Wel, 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 meneer. Maar wat het ons zien? Middag, kaptein. Ons te vinnig geruim. Licentie? Ek het dit. Is jou right now, man? Jou licentie is in jou beers, Piet. Ja, ach, shit, natuurlijk. Wat bewe jy so? Voedselvergiftiging, kaptein. Van gestrandse vleispastei. Ek praat nie met jou. Wat doen jy? Ry. Chill, my bro. Dis wat jy doen as jy die kop sien. Wat doen ons nou? Langs hulle stop. Sy aandag probeer aftrek. Is jy mal? Hou jou bek. So wat het julle agterin? Ek en my neef trek af Kaap toe kaptein, soos my klere was goed. Hy soort van ding. Ek is nie jou kaptein nie, en ek praat nie met jou nie, ek praat met hom. Maar jy lyk my lekker tens. Geef my sê wat aangaan. Kom, ek was maar net bietjie siek gestrand. Siek gewees, joh. Wat het jy agterin? Hy skies toch. Jy is wel geld. Nou daar by julle. Gaan jy vir my sê wat jy agterin of moet ek self kyk? Ons is al klaar laat. Kan ons nie die besigheid op 'n ander manier uitsorteer nie. Meneer, terug in julle voertuig. Môre, môre. Ons is net op soek na aanwysings. Stop net daar. Sit neer jou wapen. Sit jy joune neer, hond. En jy omskiet nie, Bas. Ek soek die moeilikheid nie, ouwens. Ons haal allemaal diep asem. Sit neer jou wapen. Okay. Stadig. Bad. Jay, maak oop achter. Luister, van die kar. Haal my kar so wat in. Hou jou bek! Asseblief, ek swoer ek sal nie 'n woord sê nie. Van die kar, brand hom af. Doe net wat julle wil. Bosman, wat die fok? Hoela, sy belt. Ons die baie tyd hier. Bind hem vast, gooi een sak oor sy kop. Vat sy kar, rij achter ons aan. Ons beter wikkel. Wat gaan jy nou met hom doen? Jy sal sien. Gaan jy hier bly. En wacht tot die rest van die kaps kom. Jy nooit die fucking werk gegeet nie. Dis regtig jammer. Jy weet, is my eerste keer. Dit sal reg maak. Ja, jy sal. Draai daar vooraf. En sit jou flikker aan, dan kan die rest van die ouens ook weet wat aangaan.
Hey, ou grootte. Wat soek jy hier alleen in die pad, hm? Dit kan gevaarlik raak, jong. Kom. Swaar. Go! Kom los. Maar die sak af. Piet! Ja? Kry jou gat hier. Asseblief, los my net. Asseblief. Ola, bring sy wapen. Jy hou jou bek of ek skiet hom af, het jy my? Het jy my? Ja. Geef vir Piet. Piet. Kan jy skiet? Ja. Ja, toe, wees my. Skiet die klip. My fok, Piet, twee hande. Jy sê jy kan skiet. Ek het al gesien hoe hulle op... Op die TV? Ja. My liewe fok. Die safety is nog aan. Nou, is afstaan bykie by hier om die benen. Skiet die klip. Go.
nog 'n keer. Weet, hier is als jouw schuld. Ja. En je hebt het recht gemaakt. Ja. Misschien dom. Alsjeblieft. Alsjeblieft, ik zweer. Bosman, nee. Wat stel jy voor, AJ? He? Kom, wees jy die baas. Wat stel jy voor? Ek, asseblief. Kom, bind ons hom net vas nie. Hy het Klaans gesigte gesien. Ek en Baz het reeds kriminele rekords. Ek sê mos ek sal niks sê nie. En jy glo hom seker? Nee, ek. Fok, Bos, maar dit was nooit op jou agenda nie. Wat was op jou agenda? Gebruik papie se trust geld om die tik te koop. Solank jy jou handjies net nie hoe vuil te maak nie, hè? Wat was op jou agenda? Jy weet, ek is nie so nie. Hoe is jy dan? Jy is jou baas. Moenie dit vergeet nie. Piet. Piet. Standa. Skiet om, Piet. Wil jy terug gaan na mami toe? Wil jy vir my werk? Wil jy 'n man wees? Wat gebeur hom dan? Nou. Bose wêreld, Emma. Vol bose mense. Bas, Jay, kry af. Jy veg die veldslag wat jy kan wen. As jy nie kan wen nie, dan val jy terug. Geen geweld, alsjeblieft. Geen geweld, alsjeblieft. Je hoort dat, Jay. Geen geweld, alsjeblieft. Praat. Oh my God, het spreekt. Charlene. Charlene! Attends. Shut up! Shut up! Je woord sê snak jou kill. My son. Kom. Asse blak. Sy is deel van die gemors wat jy veroorsaak het. Ek is regtig jammer.
Jy gaan betaal weer. Ek kan nie. Vandag word jy 'n man. Weet sy kar het gebreek. Sy moes die skote gehoor het. Toe, Piet. Doen wat jy moet doen. Wag. Jy ook nou 'n probleem. My ma het my geleer, mens mors nie met kos nie. My man moet eet ook. Ek daar gevang. Ek eet eerste. Meneere, meneere. Soveel honger. So min kos. Sien jy kans, Piet? Jy, Colin. Kop of stert? Kop. Altijd. Een voorwaarde. Die een wat eet, gaan nou met skiet ook. Is jy in? Dit sit nie in sy broek nie. Ek verdien hierdie bosman. Geen kans. Miskien wys ons ander finansiers wat regtig in hom steek. Deel ek sin. Kom, Woody. Wat, AJ? Wat is die verskil? Kom, sê my. Kom. Sê my. Nou. Sorry, Jay. Luria. Wat is haar naam, Pie? Skarabel, jy gaan verseker my praat. Hierdie werk op haar. Doofie binne. Hm? Wil jy oogie verloor? Emma. Emma. Wat is 'n mooi naam. Oula. Jy mors met tyd. Kom, Emma. Ons speel by my. Nee! Kom! Nee! Kom, ja! Nee! Nee! Ons kyk hoe lyk jou lyfie. Nee. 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 Thank you.
Enigiets is 'n wapen. Alles is 'n wapen. Donners 'n meter en jy kan hom nie vrek skiet nie. Bevat jy sy kar, ry hom terug en moet dit asseblief jou op fuck nie. Maak klaar met daai girl. Ons ry oor 10. Sy het al gekry. Jy's 'n moroon. Kry haar. Nou. Dis nie my skuld nie, as Piet. Shut up! Piet, bring die radio's. Elkeen vat een op kanaal 4. Pers Jay vat die kar kyk of sy nie terugpad toe is. Julle twee op hy koppie. As hulle iets sien of hoor, roep dit in. Piet, die radio's. Onthou tog om dit goed aan te sit. Let's go. Cannot be completed as dialed. Please check the number and dial again.
Is nog hier. Maar sy het haar foon saam met haar gevat. Daar is nie sy nie. Emma Leroux. Sy is 26. Volgens haar kaartregistrasiepapiere is sy van Stellenbosch af. So sy is van hier nie. Lyk soos iets het elkaar so boete gehaald. Hou vas. Lyk as sê jy oor die pad is, in die veld in. Jay. Weet waar sy is. Sê vir Jay met ons kar bring. En haar kar. Ons het nie nou genoeg tyd om die beach se kar te sleep nie. Ons moet haar kry voor sy by haar plaashuis uitkom. Almal pad toe. Ons kry julle by bed. Bosman. Wat? Ek kan ons spoorvat. Hoe nou? Jy weet moes ek het 'n paar jobs probeer. Ek het hierdie veldwagterkursus gedoen. Ek kan spoor sny. Wil jy nou meer? Piet Verdriet is dalk net bruikbaar. Kom. Draad. Toe daai kant toe. Is jy seker? Ek hoop jou spoorsny is beter as jy skiet. Ek seker. Bes, vee jou spore uit. Ons wil jy met die boer verbykom en begin rondsniffel. As jy klaar is, dan kom julle. Let's move, manne. Thank you.
is wat sy die kar uitgevat het. Stap toerusting. Toe al die spore weggeveeg. Ja. Die pad is skoon. Drie appels niks nie. Want toe nou, Piet. Hierdie kant toe. Sy het net 'n paar goed gevat. Sy is seker al klaar nog. Mooi, dan kan ons hom makliker vang. Wat sy gaan dors word. Hy borrel wat sy laat val het. Ek dink sy het water kom soek. Vir haar kar. Dit beteken sy het die water by haar gehad nie. En ek het gedog jy is net nog 'n ryk gat se seun wat soek vir 'n paar cheap thrills. Maar ek dink sy is bang. Sy is moeg, verdwaal en sy is dors. Die draad gaan aan die mekaar maak. Sien jy daai twee spoor? Dis wat sy gaan vat. Maar dit is makliker en sy gaan hoop dit vat aan haar mense op water. Ons sal sien hoe slim jy werklik is. Maar nog een probleem. Ons gaan ook water nodig hê. Jy was reg. Gaan beter ons wikkel. Emma! Emma! Daai kant toe. Ek dink sy gaan op die twee spoorpad bly. Dis interessant. Hoekom? Miskien is dit disoriëntasie. Sok, in paniek.
Mooi. Die sê Nikal, hi. Sê vir my, rijd jy nog hy wat karrekie? Waar het jy hom gesien? Ja, hy het op die bokpoortpad, so 20 kilometer van die teer af. Maar, lyk my sy het engine moeilikheid. Ek sien haar nêrens. Ek kom. Ok, sien jy dat? Ah. Het in die moeilikheid veroorsaak. Hoe nou in ons spore kom klaar nie. Die girl is die stupid nie. Sy weet ons jag haar. Moet nie met my neek nie, Piet. Ek neek nie met jou nie. Kyk, sy 3 stelle spore gemaak. Hier, hier en daar. Ons sal al 3 moet volg. Sy beweeg nog die hele tyd in 'n algemene rigting. Dis daai kant. Jy dood seker daarvan. Hè? Ben jy 2 spoorpad teorie? Dis wat ek sou gedoen het. Jy is die sy nie. En jy is glad nie so slim as wat jy dink nie. Ons het die radius. Ons split op. As jy haar kry, roep dit in. Okay. Jy is so seker van haar rigting. Vat jy en Boela daai spoor. Pas jy hier af. Ek en Piet sal die invat. Gebruik die radius as hulle iets sien. En maak gauw. Voor die hele besigheid vrat raak. Wat doe jy nou? Bosman het gesê ons moet inloop. Bosman het gesê. Nou vat jy skielik orders van hy sluike af. Dis presies hoekom ons nie kan kans vat nie. Kom ons gaan maak iets seker. Dis al. Water is lewe. Water is oorlewing. Veel water kan jou siek maak, kan jou stadig maak, swak.
Wat, sy is myne. Wat bekeer jou? Jy dink is fijn om tuk te verkoop aan skoolaties. Fok hulle lewe op, mak hulle lekker stadig doen. Maar as ek met die stadslied verspeel, dis te erg. Voor wakker hy, sy is een krimineel net soos die rest van ons. Maar as jy jou handkies wil skoon hou, is dit okay. Ek gaan afsoen toe en ek gaan bykie met haar speel. En vat in my radio. Fok het, Boela, ek ken jou nie meer. Jy het my nooit geken nie, jy het nooit probeer nie. Ek het te veel fucking daddy issues. Sê jy bly? Dankie, Manny. Dis die minste wat ek kon doen. Dis net jammer oor die omstandighede. Van gesê, kom ons koop vir jou nuwe kar. Maar toe was hy Indië toe vir karma of iets. Alles is presies soos ek het gekry het. Iemand het die spore gevee. Vaderland. Maar hoekom? Wat? Vijf, dalk 6 maands. Hulle is hier, hoor. Emma ook. Jacques, ek dink ons met die politie bel. Ek dink jy het gaan help nie. Vaderland, wat bedoel jy? Ten eerste, sy is op pad huis toe. Dis wat, 40 kilometer? Min of meer. Sy ken hierdie wêreld soos die palm van haar hand. Wel die politie, Jacques? Die engine is koud. Die verkoeler se water het al weggesuiver. Dit moes al meer as 'n uur terug gewees het. Die politie gaan sukkel om in te haal. Dis rowwe terrein hier. Thank you.
uit en ek swer ek skiet jou. Maar wat gaan ons doen? Sy het my seun se rugsak gevat. Sy het tyd gehad om te dink, om voor te berei. Ons moet iets doen. Ek het gedoen wat ek kan, Mani. 10 jaar gelede. Gooi die water. Daai! Maak toe die bottel en gooi dit hier. Kom. Kom. Jaar gelede. Ek het haar alles geleer wat ek weet. Van sy so groot was. Militêre goed. Ja. Jy weet, spesmagte, Ricky. Ja. 10 jaar is 'n lang tyd. Ja. Miskien te lang. Niet te dom vir 'n fucking stadsgirl nie, nee. Wat nou? Het jy gedink ons tyd gaan nie gebeur nie, skarrebol? Huh? Fight opsit nie, hè? Hè? Asseblief. Jy kan nog wegkom. Asseblief. Okay. Dit is 'n bose wêreld, Emma. Daar is sekere dinge wat mense en diere verander. Oorlog, gierigheid, welis. Erger as diere. Relax, relax. Hey, shh. Dit kan lekker raak. Asseblief, ek wil jou nie seer maak nie. Jy wil my nie seermaak nie, hè? Nee, ek wil regtig groot. Trek uit jou klere. Kyk vir my, moet ek jou weer slaan? Dan trek ek dit vir jou uit. Sommige mense is erger as diere. Van Jacques Leroux. Van 'n verkenningskommando.
is in my kant. Ek hoor weer daar die stemme. Destijds het ek gedink, het is woede. Oor haar ma en die kanker. Verbeter, gefokus, kwaad. En een soort natuurlijke aanleg vir die hand-tot-hand gevechte. Die selfverdediging. Verveldkens. Maar nie vir vuurwapens nie. Lig op die geweer, Emma. Ja, ons dag gekry. Skiet haar, ek kom. Het is nie so eenvoudig nie, bosman. Wat? Boela waar hy is. Hy is vooruit en nou antwoord hy nie sy radio nie. Kan jy hom sien? Nee, maar ek kan haar sien. Boela, wat de fok doen jy? Ek swear as jy hierdie dag gaan opwaas. Sy het weer begin loop en ek sien nog steeds nie vir Boela nie. Kry hulle spore, nou. AJ, skiet daar. Hoor jy my? Is dit daar? Ga nader jou in die woord. Jay, hoor jy hulle? Ons is op pad. AJ! AJ! Ek hoor jou. Gaan bel die politie, man. Sê hulle my die chopper bring.
Ek gaan nie voor donker hier wees nie. Wat gaan jy doen? Sy gaan dorsel in die rete. Ek gaan al die watergate toe ry. Dis al wat ek kan doen. En as die ouens al vang, Jacques? Seker nie onmoontlik. Maar miskien, as hulle haar kwaad maak, as hulle haar te ver kan dryf, miskien onthou sy om vervoed te wees. Miskien onthou sy alles. Doel hy vergeet nie, dit sit nog alles daar. Hoop jy is reg. Ek ook. Bula is dood. Wat sê jy? Ek sê, Bula is dood. Sy het op het 'n mes doodgesteek. Jou idioot, vir wat het jy hom alleen laat gaan? Sy het sy geweer gevat. Bula se geweer. Het jy gehoor wat ek gesê het? Oor nog 'n ding. Ek was reg. Sy is nie verdwaal nie. Sy beweeg nog die hele tyd in een rigting. Sy is op ons donkie bos gaan. Hy is 'n moroon. Sê asseblief vir my, jy sien Bula se radio naby jou en dis kom jy alles uitpasyn. Jou naam is Bosman, hè? Weer in 'n radio. Maar 4 ure gaan ek die polisie bel. Hulle sê se 2 ure van hulle kar af. So dit gee hulle 2 ure voorsprong. Dalk wil hulle dit gebruik. Ek gaan jou stadig laat vrek, bitch. Jy moet my eers vang, bitch. Hey Jay! Skiet 'n skoot af wat ek kan hoor waar jy is. En bly van die radio af! Sim toe. Thank you.
Daar is hy. Sy verdiende loon. Idioot. Kry hulle spoor. Hyso. Wag. AJ! AJ! Praat met my! Bitch, vier om te gaan. Ek gaan nou baie seer maak. Wat gaan aan met jou, Piet? Ek voel nie lekker nie. Ek dink is hier water. Oh, jy beter ons hier ophou nie. Kom, kom!
Ons maar. Daar. Waar is jy? Het ja. Ons sal sien. Vastgekeer, ek cover julle. As hy move, skiet ek af frek. Sy twee guns. En ons het 5. Jesus, Piet, jy is a useless donor. Dis die water. Ek voel het ook. Roer julle gatte, dat ons hierdie gemors kan klaarmaak. Go! Want sy skiet so fucking meisie!
Piet, as jy nie nou jou shit by mekaar kry nie, dan los ek jou net hier, hoor jy my? Ek wil niemand seermaak nie. Ek is die een wat jy nie wou skiet nie, onthou jy? Is jy daar? Ek het nooit bedoel om. Ek was net die drywer. As jy daar is, sê net. Ek sê jy laat gaan. Asseblief. Ek maak jy mense seer, ek so pasifist, asseblief, moenie my doodmaak nie. Ek sal hardloop. Ek sal net weghardloop. Ek beloof vir op my ere woord. Baz. Jay, Pete. Hey, Tila. Thank you.
on! Bang om met de meisje te bekleiden. Ik zie haar wees. Mijn meisje is recht. En ik kom bij ze aan. Kombuiswerk. Strijk. Net in om te gaan, bitch. Hulle was vervangbaar. Nou is hy meer vir my. As jy wil leef. Dag, Pop Lap. Die teken. Ek moet die teken hard. Jy moet hom vol dood maak. Hier binne. Thank you.
Eindelijk herskiet vandaag. Het is hoogtijd.